Ik heb die wereld hier gegaan, gesoek noord, oos, suid en west, en ik vind daar is niemand soos u. Ik heb die wereld hier gegaan, gesoek noord, suid, oos en west, en ik vind daar is niemand soos u. Daar is niemand, daar is niemand, daar is niemand soos u. Daar is niemand soos u.
Halleluja. Renien ly aan 'n siekte bekend as lupus nephritis wat haar niere aantas. Dokters het eers in Maart 2012 na baie navorsing uitgevind dat Renien lupus het. In Renien se woorde is behandeling vir lupus dieselfde soos kanker, maar nes HIV is daar geen geneesmiddel nie. Renien het in 2017 swanger geword nadat dokters gesê het dat dit onmoontlik sal wees vir haar om kinders te baar. Renien is tans op geen behandeling. Goeienaand dames en heren, vanavond kuier ons met Renien Pedro. Hoe gaan het, Renien? Goed, dankie met jou, Pastor Christel en Germano. Het is lekker om jou te hebben samen met ons. Ja, ja. Renien, maar vertel ons een beetje over jouself. Oeh, Bikkie, ik kan een boek schrijven. geef ons een kort weergave. Oké. What you see is what you get, the smiling face. Ik is Renien. Boreling van Bosmansburg, die asfaldorp, soos allemaal hem ken. Gelukkig getrouwd met die mooiste man in hierdie wereld. Oh yes. Die prachtigste twee kinderkies. En dis ek. Okay, nice. Dis ek, ja. Awesome. Dis my. Welkom. Okay, Renien, ons weet wat die brief summary is van jou kondisie, jou medische kondisie. Kan jy daar vir ons in a nutshell verduidelik hoe dit jou dagelikse lewe affekteer? Dagliks, Germano, op die stadium is dit nie meer so kwaad dagliks, he. Dit is soos in once in a while. Ek het net over Pastor Christel foto gewys. Vanoggend toe experience ek het weer. Staan ek op, toe soek boef opgeswel. Jy kan seker sien my gesig is nog bietjie dik. Maar dit is soos in, lupus is so mysterious. Jy weet nooit wat gaan môre gebeur. Jy weet nooit hoe gaan jy môre voel. So dit is vreselik mysterieus. So ek kan nie vir jou sê, Germano, môre gaan ek opstaan en nou weet ek, dit gaan weer geswel is op 'n ding. Een ding wat ek kan vir jou sê, in die vroeë stadium het ek geweet, as ek hierdie oggend opstaan sonder pyn nie, dan weet ek iets is fout. Maar as ek opstaan en ek het pyn, dan weet ek nie, ek gaan 'n normale dag hê. Ek is geïnteresseerd om te weet, hoe hanteer jy al die komplikasies? Jo, dit is moeilik soms. Dit is baie moeilik, maar soos ek nou al geleer het, jy het nie ander toevlug as om op jou knieën te gaan nie. Vir die Here te vra, Here, spaar my nog, gee met die genade jare. Ek het kinders, ek het 'n man. So dit is nie maklik nie. Dit is glad nie maklik nie, heeltemal. Uit jou vermoë, jou ondersteuningssisteem wat jy het, maak dit vir jou soveel makliker. So. So. Renien, jou familie. Ek is seker hierdie situasie affekteer hulle net soveel soos vir jou. Vertel vir ons hoe jou kinders en veral jou man deel met hierdie situasie. Ek sal begin by die familie. Soos ek nou gesê het, groot support system. Ek dink jy as mens deur moeilike tye gaan, dan kan jy nie 'n support system hê. Jy moet een hê. Ek is deel van 'n tweeling. Ek het 'n broer. Ek het dit nooit geweet nie. Ek is al so lank in Bosmansburg. Ek het my broer. dan het ek nog 'n suster en dan sit my ma en haar seentjie. Dit was moeilik. In die begin, jy verstaan nie wat is die siekie, dan gaan jy so 'n bietjie op en voel jy soos in benoud. Dit kan nie wees. Hoe kan dit met my kind gebeur? My ma elke maal gesê, nou, wat het sy gesondig, laat dit moet op haar kind of so iets. Maar dit, hulle gee vir my die nice support ever. In die begin het ek baie geswel, my gewrigte het baie gepyn en dan sal ek net mami of Nax en hulle sal my smeer, hulle gaan my pimp net om bietjie die pyn ligter te maak, net om dit te verdra en te weet dat ek is hier so, of ons is hier. En my man, ek weet nie waar moet ek begin nie. My man, ek weet nie wat sou ek sonder hom gedoen het, waar. Want ek kan onthou dit was maar vroeg in ons huwelik waar dit al begin het en ons kon net nooit weet wat is fout nie. Ek bly siek, ek bly gedreind en goed. Maar die Here weet wie om vir wie te gee, want was dit nie vir sy support en sy guidance, ek weet nie.
En die feit dat hy met elke hospitaal trip was hy daar, met elke pijn, met elke alles. So, hy is regtig my steunpilaar. Weet jy wat ek sonder hom moet doen? Wow. So is jy op enige behandeling op die oomblik? Watter behandeling is dit? Hoe affecteer dit jou? Ek het begin met die lupus behandeling. Dit was vir jou teken 8 of 10 pille, 3 keer een dag wat jy moet drink. En dan, die lupus was 2012 maart ontdek. Nee? Maart, april, toe het so vinnig verspreid, het my nieren begin toe verspreid na my pankreas toe. So binnen 1 maand toe is ek een diabetes ook. Min weet ek wat is een diabetes. Skielik kon ek net die sien nie en die word toetse gedoen, nee, jy is een diabetes. En dan het ek die bloeddruk moes nou maar van die swangerskap nou nog af. So op die stadium gebruik ek niks lupusbehandeling nie. Net wow. My gebedsolie. Oh. En dan is ek is net op die diabetiese insulien en my bloeddruktablette. Dis al niks vir die lupus nie. Niks, net my gebedsolie. Ek denk dat Asha my in na die volgende vraag. Hoe affecteer dat jou directe verhouding met die Here? Die situasie wat heavy. Jy... Dat is net een woord, heavy. Baie interessant, ons het net ook 'n bietjie gedeel met Pastor Si. Jy kan nie in vandagse tyd nie die Here in jou lewe hê. Jy kan nie, dat is nie 'n manier nie. 2017, seker die amper einde van die jaar, toe ontmoet ek vir Pastor Lucian King. En ek wou nie dat hy Sondag by die kerk wees, hoor. Hy was nie, jy moet kom. En hy bid vir my, hy ken my van geen kant af, hy bid vir my, sê, die pijn wat jy ervaar, gaan jy nie weer ervaar, he. Die op en af dokter toe gaan jy nie weer nie, daar gaan nie meer van dit wees, he. Jou onzekerheid is weg, jy is genees, soos jy glo, so sal dit wees. En toe ek tot die raal kom, ek het daar gedik, het is in die stoel, is in die kristel, die historiekie. Historie, toe ek daar opstaan, besef ek nog nie eindelijk wat het gebeur, he. En toe ek die middag by die huis kom, besef ek maar, eers wil ek jy daar wees, he. En een vreemdeling kom gee vir my net die versekering dat no more, dat gaan nie meer dit wees, he. Nou wat wil ek nou nog hee, moet die Here nog aan my bewys. Op die stadium het ek al 2 keer die dood soos in die oog gestaar. Ek was al 1 keer 3 minute weg gewees. En dan besef ek die Here het te doen met my lewe, ek moes nog nie gegaan het, he. So, ek kan nie 'n dag sonder die Here gaan nie. Ek kan nie. Sy genade is oortreffelik genoeg vir ons. So jy kan nie. Ek kan my nie lewe indink sonder die Here in my lewe nie. Ek kan nie. Ek weet nie hoe ander mense dit doen nie. Maar dis soos jou asemhaling. Hy is jou asemhaling. So dit affekteer. Ek dink oor die algemeen enigeen wat verskriklik siek is, kry jou toenadering na die Here toe. Maar soms is ons so, as het gesond is, as ons weer back to square one, ach, ok, right, ek is nou weer gesond. Maar jy moet constantly daar bly om te groei. Wat ons lê na my laaste vraag toe. Watter advies of woord van bemoediging het jy vir iemand wat nou luister, wat hier 'n baie moeilike tyd gaan? Bly gefokus. Bly gefokus op die Here. Junita sang so mooi lied, sy sê, he's 4 days late, but he's always on time. Mm. So, dit wil jy sê, omdat die Here nie nou jou gebed verhoor, yes. Jy moet wankel of jy moet staan vast. Jy moet staan vastig wees in jou geloof. Alles is net so klein soos 'n mosterdsaadjie. En soos ek net al gesê het, my vers wat my deur alles dra, Jeremia 29 vers 11. Herinner die Here elke dag. Jy beloof dan vir my 'n mooi toekoms. Jy gaan al onheil van my af. Soos Jabes se gebed. Amen. So, hoekom nie? Fokus, keep your focus on God. Ek dink hierdie program is juist om ons eie mense se stories te vertel. En ek hoop deur hierdie getuienis gaan ons soveel meer siele bereik as net ons wat hier is. My vonde, hy neem my aan sy saam.
die goeie Samaritaan, hy het my opgetel, want hy genees my wonde, die Here nie my en sy saam. Goeie Samaritaan, hy het my opgetel, die priester, hy stap voorby, en die levier, hy stap voorby. Ek sê die goeie Samaritaan, hy kom en hy tel my op. Hy genees my wonde, hy neem my in sy saam. Die goeie Samaritaan, hy het my opgetel, hy genees my wonde, hy genees my wonde. Tell him I am! To tell him I am! I tell
my wonde. Hy neem my in sy saam. Die goeie Samaritaan. Hy kom en hy tel my op. Toe mense verby my staan. Toe niemand van my kan sien nie. Toe kom die goeie Samaritaan. En hy kom tel my op. Hy tel my op. Dames en heren, dank je dat u ingeskakel het vanavond op een ware getuienis. Ons was vermaak die Renolien, goeie man. Dank je aan Renin Pedro wat de story met ons komt deel het. Achter mij is ons technische span en die ware getuienis band met de MD Owen Quickly. Skakel gerust in volgende week, moet het niet mislopen. Nie. Die episode van 'n ware getuienis is met trots geborg deur Lincoln en Chantel Os, Kingdom Garden Ministries en Visual Projects.